Ons Pinksterreeks sal elke dag wees van môre, dit is dan nou Dinsdag, tot Vrydag. En ons wil vra dat julle mense sal uitnooi en hierdie boodskap sal na elkeen toegestuur word wat op ons WhatsApp-lys is. Die Here seën julle. Here, ons wil hierdie Pinksterreeks begin in U naam. Ons wil in hierdie week praat oor U, 'n lewende Jesus wat opgestaan het en wat ons as kerk gevul het met U Heilige Gees om in hierdie wêreld die getuienis te wees van dit wat U beloof het. Ons sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor ons kom en ons sal U getuies wees in die wêreld. Amen. Ons Pinkster tema is Jesus se asem bring nuwe lewe. Johannes 20 vers 22. En nadat hy dit gesê het, blaas Jesus op hulle, sê vir hulle: ontvang die Heilige Gees. Hierdie oomblik vind plaas net na Jesus se opstanding. Want hier is Jesus nie meer die Jesus aan die kruis nie, en hy is ook nie meer die Jesus in die graf nie. Hy is nou die opgestane, lewende Jesus. Hy is nou die een wat gekom het om die koninkryk van God te vestig op aarde. Die disippels is op hierdie oomblik bang, onseker. Hulle is toegesluit agter deure. Hulle hele wêreld het ineengestort. Want vir hulle is Jesus dood. En 'n dooie Jesus maak jou bang. 'n Dooie Jesus laat jou lewe agter toe deure, omdat jy bang is vir 'n wêreld wat aan jou kan doen wat hulle aan Jesus gedoen het. Maar Jesus kom en hy staan in hulle midde en doen hierdie besondere ding. Hy blaas op hulle. Hy blaas op hulle. En dit het 'n ongelooflike betekenis, want dit is eintlik die voorloper van die uitstorting van die Heilige Gees, wat eintlik niks anders is as Jesus wat op sy kerk kom blaas het en om sy kerk 'n lewende kerk te maak met 'n lewende Jesus, met 'n lewende boodskap. Jesus is nie meer langer 'n teologie, 'n stukkie geskiedenis, 'n ideologie nie. Jesus is nou die opgestane Jesus. Die Jesus wat sonde en wat dood en die hel oorwin het. En hierdie simboliese daad om op sy disippels te blaas, is eintlik 'n daad van 'n nuwe skepping, 'n nuwe lewe, 'n nuwe krag. En dit is waaroor Pinkster gaan. Pinkster gaan oor die geboorte van die kerk. Die geboorte van die kerk wat getuig van 'n lewende Jesus, 'n opgestane Jesus, 'n Jesus wat aan die regterhand van God sit, waar hy sal terugkom en ons kom haal om vir altyd by hom te wees. En ons lewe met die verwagting dat elke knie en elke tong sal bely. dat Jesus die Here is. Mag hierdie Pinkster boodskap van Jesus se asem wat nuwe lewe bring, ook 'n nuwe lewe sal bring in jou lewe.